Ek gaan my vrou vra om die DJ van die Here te open met 'n woord van gebed. Nou, amen. Kom ons sluit die oë. Betrouwbare Hemelse Vader, Here, ons kom vanmiddag na U toe, Here, om vir U baie, baie dankie te sê, Here. Ja, Here. Here, dankie, Here, dat U vir ons vertrou, Here. Here, om hierdie diens te kan doen vanmiddag, my Vader, Here. Here, ons is niks sonder U nie, my Vader, Here. Here, ons kom gee ons al die lof, al die eer en al die aanbidding kom U toe, my Vader, Here. Here, baie dankie, Here, vir die woord wat vanmiddag sal uitgaan, Here. Here, kom seën dit, Here. Here, kom seën elke koortjie wat vanmiddag sal uitgaan, Here. Here, dankie, Here, dat ons as familie kan opgekom het, my Vader, Here. Here, om die naam van die Here groot te kan maak, Here. Here, al die eer kom U toe, Here. Here, U is die begin, Here, en U is die einde, Here. Here, daar is niemand soos U nie, Vader, Here. Here, mense verander, Here, maar Jesus nooit nie, Here. Here, baie, baie dankie, Here, vir alles wat U so ver vir ons kom doen het, Vader, Here, en wat U vir ons nog gaan doen, Here. Here, kom seën hierdie bijeenkomst, Here, in Jesus magtige naam. Amen. Amen. Nou laat my toe om te groet, die Heilige Gees in ons midde, ons pastoor en sy vrou in haar afwesigheid, ons groet in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Elke man en vrou in sy kapasiteit wat die Here hom geplaas het, is wonderlik gegroet in ons wonderlike naam van ons koning Jesus. Elke inwoner van Klipbokstraat wat my stem kan hoor, is wonderlik gegroet in die naam van ons koning Jesus. Daar is hier 'n ander naam wat ek julle vanmiddag kan aangroet nie. Dis die naam wat red, is die naam wat verlos en is die naam wat genees. Vanmiddag staan ek hier nie om myself te kom verteenwoordig nie, maar vanmiddag kom ons een naam groot, dis die naam van ons koning Jesus. Vanmiddag as ek so dink, dan dink ek dat Amen. Ja, nou die duiwel is 'n leienaar. Ons kan sien die duiwel, hy wil ook inkom met sy goeders, maar die Here laat dit nie toe nie. Nou vanmiddag, soos ek gesê het, dat as ons hier, as ek hier op te kom praat oor my nie, vanmiddag kom ons na praat oor een naam, en dis die naam wat verlos. Jesus was die verlossing en is die saligmaker. Was dit nie vir sy genade nie, dan waar kan ons gewees het? Ek dink toe, dat as ek kan dink aan my lewe, dan dink ek dat waar sal ek gewees het? Laas jaar die tyd het ek kan ek nie nog so gepraat het nie, maar die Here het my pad langs gekom en hy sê, ek weet wat 'n weg ek al gaan, die hele koester. So as die ons tyd nie, op God se tyd, so ek wil net vra dat ons nog 2 rukpunte kan kry om die saak aan die brand te maak. Vier in die hemel, vier van krag, vier van beproewing, dit is God se genadekans. Vier in die hemel, vier van krag, vier van beproewing, dit is God se genadekans. Vier in die hemel, vier van krag, vier van beproewing, dit is God se genadekans. Vier in die hemel, vier van krag, vier van beproewing, dit is God se genadekans. Vier in die hemel, vier van krag, vier van beproewing, dit is God se genadekans. Ja, Here Jesus. Vier in die hemel, vier van krag, vier van beproewing, dit is God se genadekans. Vier in die hemel, vier van krag, vier van beproewing, dit is God se genadekans. Brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Ja, Here, Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout, soos 'n brandende hout. Hy haal my uit die vuur, soos 'n brandende hout. Amen. Kom ons gee die Here 'n prys. Ja, kom ons gee die Here 'n prys. Ons kan so lekker ander dinge prys gee, maar vanmiddag kom gee ons die Here 'n prys. Laat ek hoor dat ons gee vir die Here 'n prys. Nou ja, die Bybel sê daar wat 1 en 2 bymekaar kom, daar is die Here. Nou vanmiddag kan ek sê ek voel die Here in hierdie teenwoordigheid. Nou ons gaan die diens draai. Die Bybel sê daar wat ons byna bymekaar kom met die ene lied. Een het 'n bemoediging en een het 'n woord. So vanmiddag gaan ek een van 'n paar van my dierbares vrymaak om te kan 'n bemoediging, om te kan die volk optel. Hy gaan vir Suster David vrymaak. Amen, prys die naam van die Here. Julle is gegroet in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Elkeen wat my stem kan hoor, julle is gegroet in daai oorwinningsnaam van ons koning Jesus, want ek dink vanmiddag kan ek u in 'n ander naam groet nie, as in daai grote naam, die naam wat ek ken, die naam wat my kom verlos het, die naam wat goed is. Die woord van die Here verklaar, geen mens is goed nie, net die Here is goed. Dis hoekom ek kan sê, hy is goed vanmiddag. Ek dink, terwyl ek so opkom vanmiddag na die werke van die Here toe, kom druk die Here die ding in my gees. Hy sê, toe niemand vir jou kans sien nie, toe sien ek kans vir jou. En ek dink, Here, hoekom herinner U my vanmiddag? En die Here vat my terug. Hy sê, baie van ons staan hier vanmiddag. Ons het miskien nie drugs gerook nie, papa. Ons was miskien nie die grootste alkoholist nie. Ons het miskien nie gedoen wat die buurman doen of die buurvrou doen nie. En ons sonde is miskien nie so groot en so hewig soos hulle se nie. Maar die Here vertel my hierdie ding, daar is geen verlossing sonder bekering nie. Ek dink ons dink partykeer is nie, Here, volgende maand, nie Here, volgende week, nie Here, ek is nog alright. Ek is nou nie so erg soos daai een nie. Ek is nou nie so erg soos daai een nie. Maar die Here sê, daar is geen verlossing sonder bekering vanmiddag nie. Ek wil vir julle vanmiddag so bemoedig. Ek dink, as ek my lewe terugkyk, ja, hier is baie van julle wat miskien vanmiddag hier staan wat sê, joh, is daai nie Auntie Ursie se kind wat daar staan nie? Ja, ek is Auntie Ursie se kind, maar ek word nie geken in die huis wat ek uitkom nie. Ek word nie daarin geken nie, my identiteit lê vanmiddag in my koning Jesus, want ek is wat hy sê ek is. Toe jy gedink het jy het my geken 'n maand terug, of toe ek nog voor ek na die Here toe gekom het, wil ek vir jou vanmiddag sê, ek is nie meer daai nie, ek is hier gekoop, ek is 'n prinses, my pa is die koningman, ek is 'n koningskind vanmiddag. So ek wil vir julle vanmiddag bemoedig, maak haas, maak baie haas, om jou skepper te ontmoet, man. Die tyd is besig om uit te loop. Ek dink ons het nie meer kans tot volgende maand nie, man. Ons het dalk nie eens meer kans tot volgende weekie. Maak haas om jou skepper te ontmoet. Want soos die Here vir my vanoggend gesê het, toe niemand vir my kans sien nie, toe was dit hy wat vir my kans gesien het. Toe ek na die wêreld toe hardloop met my probleme en my stryde, toe kon hulle nie vir my antwoord hê nie. Maar toe dank die Here aan my vanmiddag. Hy is die waarheid. En as u vanmiddag sit daar met 'n vraag wat niemand vir u kan beantwoord nie, wil ek vanmiddag vir u sê, Jesus is die antwoord. Hy kon dit vir my doen. Hy kan dit vir u ook doen. So ek wil vir julle vanmiddag bemoedig, kom na die Here toe, want daar is die antwoord. En daarmee staan ek vorentoe. Amen. Amen, amen. Kom ons gee die Here 'n prys. Ja, daar kan ons hoor en ek kan het getuig dat die Here is die weg en hy is die waarheid en hy is die lewe. Soos gaan we broer Jeff vrymaak. Amen, amen. Jy weet, hierdie manne wil ek groet in hy koning Jesus, die verlosser wat aan die kruis gehang het vir my en vir u. As u vanmiddag skaam is vir sy naam en die saak, wil ek vir u vertel dat die Here verlos. Hy maak ons los. Hy haal ons uit waar ons aan vasgevang is. Jy weet, ek staan nie vanmiddag nie om gesien te wil wees nie, maar ek staan nie vanmiddag as 'n groot sondaar wat ek in die wêreld gewandel het. Ek wil nie vanmiddag verspreek dat die Here kom nie vir hoogmoed nie. Die Here kom nie vir gesiendes nie. Die Here kom vir my en vir u wat daar in die grond lê, wat so nederig is. Jy weet, ek wil nie vanmiddag vertel dat die Here tree in my lewe in, en my lewe is nooit weer dieselfde nie. Hy maak my 'n nuwe mens. Jy weet, ek kan vanmiddag getuig dat hierdie Jesus is nie 'n leienaar nie. Hy is 'n waarmaker van sy woord. In die naam van Jesus, ek wil nie vanmiddag spreek, jou vriende gaan verraai, jou vriende gaan jou los, maar hierdie Jesus is die ware vriend, is die ware vriend. Ek wil nie vanmiddag getuig dat die Here kom in my lewe aan, en ek sê vir die Here, nee, nie nou nie, ek wil nie sag as nie, want ek is 'n rowwe persoon, ek is deel van die bendes, ek moet rof as, ek kan nie sag as nie. Die Here spreek in my lewe, hy sê vir my, jy is myne, jy is uitverkoop in die naam van Jesus. Vanmiddag staan ek hier om sy naam groot te maak. Ek wil u spreek in Jesus naam. U weet, God roep die mens. God roep die mens. Mens, waar is jy? Waar is jy? Waarom steek jy vir jou weg? U roep vanmiddag in hierdie vallei, in hierdie straat, roep die Here vanmiddag, roep die Here, jong man, jong dogter, die Here roep julle in die naam van Jesus. Ek wil jou spreek, ek wil laat kyk in die begrafplaas, is Is net jong kinders wat die duiwel, jou leienaar, die duiwel verwoes ons mense. Hy verneder ons mense. Ek kan die Here dank. Ek kan die Here loof dat ek nog lewe, dat ek nog staan kan staan om die evangelie van die Here te kan verkondig aan ons mense wat die Here in my lewe kom doen het. In Jesus naam, ek spreek julle vanmiddag, mama, papa, jy kan nie slaap nie. Jou kind is buitekant die deur. Jy kan nie slaap nie. Jy kan nie rus nie. Jy wag vir 'n klop aan daardie deur. In die naam van Jesus. Here, help my. Ek wil nie vanmiddag spreek. Gas om jou God te ontmoet. Sonder Jesus kan ons nie lewe op hierdie aarde nie. Ek wil nie vanmiddag spreek. Die wêreld is woes. Die wêreld is boos. As jy vanmiddag staat maak op vriende, dan maak jy 'n fout in jou lewe in. Jy maak 'n groot fout. Daar's een vriend en dit is Jesus. Jesus, die verlosser en die zaligmaker. Ek wil jou spreek vanmiddag. Die Here tree in my lewe in. Ek het vandag, het ek een vriend nie. Niemand. Hulle het almal weggedwaal. Is net Jesus, Jesus, die verlosser en die zaligmaker. Amen. Glory to God. Jesus name. Amen, amen. David noem die ding, hy sê, welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose nie en nie sit in die kring van die spotters nie. Vanmiddag wil ek net sê dat Jesus is die uitweg. So vanmiddag het ek vir Sister vrymaak gesien. Amen, halleluja. Vanmiddag is ek hier, ek groet die wonderlike naam, ek groet ons leiers, vanmiddag ek groet die paaste, susters, broers, ons groet in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Ook elke mens vanmiddag wat hoor, prys die naam van die Here, is gegroet aan die wonderlike naam van ons koning Jesus. U weet, die Here het my ook baie diep kom uithaal, prys die naam van die Here. 'n Moeder, prys die naam van die Here, jong moeder, wat ook gedrink het, prys die naam van die Here. Wat dagga gerook het, prys die naam van die Here. Wat ook nie aan haar kind gekyk het, die prys die naam van die Here. Maar u weet, wat die Here my pad langs kom, prys die naam van die Here. Toe kom verlos hy my. Prys die naam van die Here, hy het gesê, maar ek het 'n behaag in jou lewe, prys die naam van die Here. En u weet, die Here het my siel kom red op 25 jaar, prys die naam van die Here. En ek was vir die Here dankbaar en bly dat die Here my siel kom red het. Want u weet, soos my sister sê, niemand het kans gesien vir jou nie, prys die naam van die Here. As net die Here alleenlik laat kans sien vanmiddag, prys die naam van die Here. U weet, en hy het my kom verlos, hy het my 'n moeder gemaak vir my 4 kinders vandag, prys die naam van die Here. Ek was nie weer dieselfde nie, hy sê een keer verlos altyd, prys die naam van die Here. En hy het my kom lei, prys die naam van die Here. Jy weet, prys die naam van die Here, die Here is vir ons goed dierbaar is. Ek wil vanmiddag kom bemoedig elke jongeling vanmiddag, prys die naam van die Here. Die Here sê, waarmee sal die jongeling in sy pad suiwer hou vanmiddag? Is net ter wille van die woord van U, prys die naam van die Here. Want is net die Here alleenlik wat vir ons kan help, hy alleen, prys die naam van die Here. Jy weet, kom na die Here toe, almal wat bemoei vanmiddag en belas is. Hy sê, kom na U toe. Kom, prys die naam van die Here. Hy kom roep ons vanmiddag. Prys die naam van die Here, want hy kan vir ons alles doen. Alles doen wat onmoontlik is, prys die naam van die Here. Kan hy vir ons doen vanmiddag. Kom ons kom na die Here toe. Jy weet, vanmiddag is die Here baie, baie goed. Hy kom verlos ons, prys die naam van die Here. Kom na Jesus toe en hy is daar vir ons, prys die naam van die Here. Bemoedig elke een vanmiddag dierbaar is. Die wat nog nie op die pad van die Here is, die kom na Jesus toe. Hy alleen, prys die naam van die Here, kan alles vir ons doen. Wat onmoontlik is, prys die naam van die Here, is moontlik by hom. Jy weet, ons kan net op ons knieë val, prys die naam van die Here. En vra vir die Here en hy help ons, hy gee ons, prys die naam van die Here. Vanmiddag wil ek elkeen bemoedig, kom na Jesus toe en vanmiddag staan ek vorentoe, amen. Amen, amen. God is die aannemer van persoon nie. So alles het wat gemaak of wat gedoen, dat die Here soek jy uit nie. Die Here het vandag gekom om iemand te kom red wat gebroken van harte is. Ons weet daar situasies by die huis, ons almal ons het situasies, maar daar is een vriend wat ek jou vanmiddag kan bekendstel en dis sy naam is Jesus. Ons gaan vir Broer Grenville vrymaak. Halleluja, kan ons hande by mekaar sit en die Here verheerlik. Ek dink as jy hande by mekaar sit, as daar iemand wat die Here kan verheerlik. Halleluja, gee hom sy prys, man. When the praises goes up, the blessings must come down. Die Bybel sê nie dat God die hoogste prys bekeer. Ek dink aan jou halleluja. Lê jou deurbraak, prys die Here. Gee hom sy prys, man, volk. Gee hom sy prys. Ek kan aan die prys lê jou deurbraak. Aan jou halleluja lê jou deurbraak. Halleluja. Prys die Here. Ek wil groet vanaf die Heilige Gees, die Gees van waarheid, die Gees wat ons lei in alle waarheid in, die Gees wat die toekoms ken. Pastor is gegroet. Elke man en vrou in sy kapasiteit is gegroet. Die kindertjies is gegroet, die jeug is gegroet. Elkeen wat my stem kan hoor is gegroet in die mooie naam van ons koning Jesus. Daar is hier 'n ander naam wat ek hier in kan groet nie. Van is die naam, prys die Here, wat my kom red het, wat my los kom maak het uit hierdie wêreld uit. Hy is die Alfa, hy is die Omega. Hy is die begin, hy is die einde. Daar is niemand soos Jesus nie. Die stad van Klimhok is ook gegroet, prys die Here. Mag God die bron van standvastigheid wees in u lewe, en prys die Here. Vanmiddag, dat ons eenggesindheid onder mekaar kan en mekaar kan lief hê, soos Jesus Christus dit wil hê, prys die Here. Ek wil net bemoedig die volk optel, prys die Here. Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En voor die woord daar was, was God al reeds daar, prys die Here. Nog wat het Chicago nodig? Prys die Here, Chicago het die woord nodig van God, prys die Here. Van hierdie woord van God is die instruksie op die lewe, prys die Here. Vir jou wat nie deurbraak kry nie, vir jou kind wat nie kan leer op skool nie, vir jou wat nie werk kan kry nie, ek dink die woord van die Here het Chicago nodig, prys die Here. En vers 14 verklaar dat die woord het onder ons kom woon, prys die Here. Halleluja. En die woord het vlees kom word, en ons het sy heerlikheid aanskou, prys die Here. Wat aanskou hulle van jou vandag? As dit jou huis, jou kar, prys die Here. Halleluja, dit is die suksesie, man. As jou naam in die boek van die lewe geskryf word, daai is sukses, prys die Here. Die stad van Chicago, wat het hy nodig? Vir jou huis wat so rebellies is, as 'n woord van die Here, prys die Here. Daar's niemand soos hy nie. Hy is die weg, hy is die waarheid en die lewe. Halleluja. As hy rigting soek in die lewe, hy is die weg. As hy advies soek vir manne, mama, papa, jong man, jong vrou, hy is die waarheid. En as hy 'n keuse moet maak rondom jou lewe, hy is die lewe. Daar's niemand soos Jesus nie, prys die Here. Onveranderlik. Ek wil vir iemand sê, skrik wakker. Skrik wakker, Chicago. Met ander woorde, skrik wakker, sodat jy kan lewe in die gees en prys die Here. Sodat jy die koninkryk van God kan begin verstaan, prys die Here. Kyk die koninkryk, ek sê vir jou, Apostel Paulus skryf is, jy, die koninkryk, halleluja, as 'n krag tot redding. Nou ek skaam my nie vanmiddag vir die saak van hierdie evangelie nie. Daniel sê dis 'n koninkryk, hy staan vas soos 'n rots. Niks kan hierdie koninkryk beweeg nie, prys die Here. Met ander woorde, net 'n woord wat sy moet spreek, prys die Here, 'n woord van God, dan verander hy jou lewe, jou familie se lewe, jou broer, jou suster. Chicago, wat julle nodig het is 'n woord van die Here af. Van hierdie woord bring lig. Dis 'n lamp vir ons voete, prys die Here. Eens op 'n tyd toe my lewe so donker is, maar nou wat ek by die Here is, prys die Here, toe bring hy lig in my lewe in. En ek staan nog steeds vas na 7 jaar en ek prys die Here, prys die Here. Ek wil van Chicago bemoedig. Sit die wet van God om 'n daad. Kom liewe in die waarheid in, prys die Here. Die koninkryk van geregtigheid. Soek dit en die ander dinge sal vir u bygevoeg word. Halleluja. Hy is wakker agter sy woord. Hy is nie stadig om sy belofte tot in vervulling te bring nie. Hy is Jesus Christus, hy is gister, hy is vandag, hy is tot in alle ewigheid, sê die boek van Hebreërs. Met ander woorde, hy is wakker agter sy woord. Hy ken die skepping is oop en bloot vir hom. Hy ken die diepste geheime van die hart. Prys die Here. Daar's niks wat ons van hom kan wegsteek. Hy ken die diepste van die diepstes. Halleluja. Nou wat Chicago nodig het, is 'n woord van God. Die woord van die Here. Amen. Amen. Nou sa broer Edna, Prima. Halleluja. My begroeting is in die wonderlike naam van ons koning Jesus. My vyfvoudige bediening is gegroet. Elke leier, as die kapasiteit, elke godsvrou, godsman, die volk van Chicago is gegroet in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Ek dink, soos ek nou staan daar, wat gaan ek nou sê hier vir die mense? Ek dink ek gaan nou 'n getuienis aflewer, want hoekom die mense ken my. Die mense weet waarvandaan 'n mens kom. Ek dink ek kan net praat van die goedheid van die Here. En vanaf die eerste spreker, ek dink, hy het net gepraat van sy is 'n koningskind. Dat laat my dink, Jesus het gekom met 'n boodskap. Soos hy gegaan het in die woestyn, was hy geversoek deur die vyand. Toe hy uitkom uit die woestyn uit, die eerste ding wat hy gesê het, is bekeer julle. Dan sê hy, voeg hy by, die koninkryk van God het nader gekom. Ek dink, en ek het so gesels saam met Pastor Zaak, en ek sê vir hom dat is weinig wat 'n mens hoor, die boodskap wat Jesus kom preek het, word gepreek. Die boodskap wat Jesus gebring het, word vir ons mense uitgelê. Maar soos ek nou gehoor het, elke een wat nog bemoedig het, het gevat daarin. Die koninkryk van God het gekom. Adam was gemaak. En Adam het 'n opdrag wat die Here vir hom gegee het, het hy nie uitgevoer nie. Hy het gerebel. Ek het al gehoor hoe sê, baie godsmanne en godsmense het gesê, baie hoeggeleerde mense sê, dat as gevolg van Adam sy sonde wat hy gepleeg het, wat maak dat hy uit die hemel uit gegaan het, of wat hy uit Eden uit gegaan het. Maar God het die aarde gekry vir Adam om te heers oor. So het Adam sy heersing van die aarde vertrap. Dan kom Jesus en God sê, die tweede Adam, dis die regte Adam wat kom. En hy kom met die boodskap, as die koninkryk van God is hier, hy het nader gekom. Ons almal, ons is Koningskinders, wat vir my maak 'n prins, wat vir u maak 'n prinses. God het vir ons autoriteit gegee om te heers oor die aarde, om te heers oor die visse, om te heers oor die diere, om te heers oor die voëls, om te heers oor die plante. Maar ons wil nie die opdrag van die Here uitvoer nie. Ons wil heers oor mense. God het nog nooit gesê gaan heers oor mense nie. God self heers oor mense. Ons moet ons autoriteit optel en begin die dinge aanspreek. Ek het 'n probleem as ek kos in my huis sien. Spreek die ding aan, man. Dan die krag aan jou woord wat jy spreek. Spreek jou situasie aan en vertrou op die Here. U wat nie die Here ken nie, daar is 'n bittere plek om te wees as in die teenwoordigheid van die Here nie. Daar is 'n bittere plek nie. Ek is 'n getuienis daarvan. Ek het nog alles probeer in die lewe, maar die dag dat die Here kom ontmoet het, kon ek sê, waarlik waar, my lewe was nooit weer dieselfde nie. Ek dink ek doen nou, ek sê dat as ek dit dan moet geweet het, 'n paar jaar terug, het ek lank al die Here geroep, lank al gehardloop na die Here toe. Ons moet ons autoriteit inneem en ons moet begin spreek in ons situasies in. Daai kind wat iemand wat so rebellies is, ons moet hom aanspreek. Ons moet die situasies aanspreek. Ons moet die vloeke opstuur op ons kinders hier. Baie kere dan sê ons, jy sê gaan jou dinges en jou dat, dit is ons mense se tale. Want te weet ons gooi 'n curse op ons kind. Ons spreek lewe, ons spreek liefde, ons spreek sukses. Dan sal dit so wees. Mense, die koninkryk van God is hier. As wat u gaan maak, wil ek die vyand volg of wil ek die Here volg? Regtig waar, ek het die vyand gevolg. Ek was 'n generaal van die vyand. Hoekom ek het mense gemislei? Maar vandag kan ek sê, hy was nie die moeite werd nie. Vandag kan ek sê, mense, volg my. Ons gaan dien die Here. Vandag kan ek sê, as jy moeite werd om die Here te dien. Ons moet besef dat ons as heersers oor die aarde. En ons moet ons plek inneem. Want as ons plek inneem in die koninkryk, dan gaan dinge vir ons self begin regkom. Van nou begin ons te verstaan, wat is my purpose? Wat is my purpose hier op die aarde? En ons begin te verstaan, kyk, as jy 'n koningskind is, dan kort sy niks. Soos sy broer nog gekort het. Soek die koninkryk van God en sy geregtigheid, en almal die ander dinge sal bygevoeg word. Maar ons wil die ander dinge gaan soek, dan vra ons nog vir die Here, Here, is dit die regte weg? Maar die Here het jou klaar gesê, soek die koninkryk van God. Ons moet die dinge begin omdraai. En ons het autoriteit gekry om te kan heers oor die vyand. Want hy wat binne jou is groter as die wêreld. Mense, as jy nie die Here ken nie, kom gee hom net so 'n klein kansie. Gee hom net so 'n klein kans in jou lewe. En as dit nie vir jou werk nie, los jy hom net so, man. Maar gee hom eers die kans. Dan kyk of dit die moeite werd is. Net so 'n klein kansie. En as hy klein kansie vir hom gegee is, dan kyk wat die Here gaan doen met jou lewe. En as dit nie vir jou is, jy los hom net so, dan gaan sy aan met jou lewe. Maar moet nie sê ek het hom 'n kans gegee nie. Jy moet sê nee, maar ek het hom 'n kans gegee. Gee my kans. En kyk wat ek kan doen vir jou. Want dit wat hy vir my en vir die res van die volk gedoen het, kan hy ook vir jou doen. Die Here seën. Amen, amen. Kom ons gee die Here 'n prys. Ons gaan met Dr. Diensten vra om die volk op te lig. Familie, ek groet u in die naam van die Here. Absoluut 'n voorreg om vanaand voor u te kan staan. Ek groet die mense hier in Kliphok, straat en woonstelle. Die Here is goed en hy regeer en hy lewe en hy is 'n werklikheid. En ek wil vanaand vir u sê dat u hart sal oopmaak, dat wanneer die woord van die Here bedien sal word, dat die Here met u sal praat. Ek glo vanaand dat die Here het ons besonders lief. Hy stel belang vanaand aan die rejects. Jy is vanaand op God se radar. Hy het jou vanaand onvoorwaardelik lief. Daarom het hy alles verlaat en prys gegee, omdat hy die mens besonders lief het. En ek wil jou vanaand sê, wanneer die woord gepreek sal word, dat jy nie sal hanker op twee gedagtes nie. Soms het ons altyd verskoning, maar my lewe lê nog voor my. Daar's nog soveel wat ek moet doen. Maar ek wil jou vanaand sê, dat die Bybel sê, vandag, as julle sy stem hoor, dat jy jou hart nie sal verhard nie. En wanneer die woord vanaand met jou sal spreek, dat hy vanaand jou uit jou kuil sal uithaal, dat jy vanaand sal kom net soos jy is. Jy het nie vanaand baie geld nodig nie, want ons werke beteken niks vir die Here nie. Maar vanaand, as jou hart reg en oop is, as jy vanaand hier sodat die Here jou lewe radikaal kan verander. Hy nooi jou vanaand uit, kom koop van my, sonder geld. Jy het nie vanaand rykdom nodig nie. Hy stel vanaand belang in jou lewe. Ek het ook gespartel in my sonde. Ek moes my ook bekeer. My goeie werke kon vir my niks doen nie. My voorbeeldige lewe kon vir my niks doen nie. Ek moes die knie buig. Ek moet ook sê, Here, red my, want ek is verlore. En ons gebed vanaand is, Mama, dat jy sal kom, net soos jy is. Gebroken stukken, dat jy sal kom en sal sê, Here, red my. Ek glo vanaand dat die atmosfeer is gelaai, die woorde is in ons midde, en die Here staan vanaand oop arms. Ek moet vanaand net opstaan en sê, Here, ek kom, net soos ek is. En as jy vanaand kom, dan neem hy jou aan. Die Here seën. Amen. Ons gaan op pas met die brein vanaand om die volk op te lig. Goeiemiddag volk van die Here. Gaan het goed? Amen. Pastor Jacques, groet u in die wondernaam van ons Here Jesus Christus, Pastor Densten. Al die manne van die Here, u is wonderlik geseën. Amen. Al die kennisse daarso. Prys die naam van die Here. Austin, prys die naam van die Here. Hou die kamera. Prys die naam van die Here. 'n Gedagte kom by my dat die wêreld roep Free Palestine. Die ANC roep Free Palestine. Ja, al die partye hier in Suid-Afrika roep Free Palestine. Dit kom by my, is ons vry? Amen. Is ons vry? Die Bybel noem 'n ding in Jeremia, hy sê, ek sal die lot van Israel verander, soos wat ek julle lot wil verander. Halleluja. We need change. Ons het verandering nodig in ons strate. Ons het verandering nodig in ons areas. Ons het verandering nodig in Parel. Halleluja! Is net die Here wat kan vrymaak. Net die Here kan verander. Is net die Here wat kan losmaak. Ja, ek sê vir jou, dit alles gedraai. Het jy al God gedraai? Hy is die begin en hy is die einde. Hy is die eerste en hy is die laaste. Hy is die enige een wat kan vrymaak. Die Here is die Here van Chicago. Halleluja. Die vraag is vandag, my liewe vriende, hoe lank nog die Here seën? Amen, amen. Kom ons gee die Here 'n prys. Na bevryding as op die kruis, Here is anders sien. So ons gaan die diens draai. Laat ons reg maak vir die man van die Here om te gaan voorkom, om die woord te bring. Hoekom? Ek dink dis net die ding waar ons op te wag is vir die woord. Kom ons hoor wat sê die Here. Die Bybel sê dat die woord is 'n tweesnydende swaard wat sny deur murg en been en die hoop vanaand dat die Here in teenwoordigheid kan wees. Amen. Groot en wonderbaar is hy. Groot en wonderbaar is hy. Toe niemand vir my kan sien nie, toe sien die Here vir my kan. Groot en wonderbaar is hy. Groot en wonderbaar, groot en wonderbaar is hy. Groot en wonderbaar is hy. Toe niemand vir my kan sien nie, toe sien die Here vir my kan. Groot en wonderbaar is hy. Iemand sê groot en wonderbaar. Groot en wonderbaar is hy. Groot en wonderbaar is hy. Toe niemand vir my kan sien nie, toe sien die Here vir my kan. Groot en wonderbaar is hy. Groot en wonderbaar, groot en wonderbaar is hy. Groot en wonderbaar is hy. Want toe niemand vir my kan sien nie, toe sien die Here vir my kan. Groot en wonderbaar is hy. Groot en wonderbaar, groot en wonderbaar is hy. Groot en wonderbaar is hy. Want toe niemand vir my kan sien nie, toe sien die Here vir my kan. Groot en wonderbaar is hy. Want toe niemand vir my kan sien nie, toe sien die Here vir my kan. Groot en wonderbaar is hy. Father, we bless you. Here, ons gee U eer. Ons gee U eer, my God. Here, ons erken dat daar geen God soos U is. En ons, Here, vanmiddag sit ons vertroue ten volle in U, my God. soos U nog nooit beweeg het. Here, vul hierdie plek met die heerlikheid reg nou. Dat die Gees van die Here mense se harte sal transformeer om nooit weer dieselfde te wees in Jesus naam. Ons gee eer, Here, ons gee eer. Ons gee eer, ons gee eer. Halleluja. Ek is swak. Ek is swak, maar U is magtig. Dat U my ben, is ek. Kom ons sing dit vir die Here lekker saam. God van hoor. My God, Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Here, ek is swak, ek is swak. Maar U is magtig. Here, lei my, Here, lei my. Vir die laaste maal saam, vir die laaste maal. Father, we bless you. Father, we bless you. Ek is swak. Kom ons klap die Here hande en ons gee vir die Here lof. Kom ons klap die hande en ons gee lof aan die koning, bo alle konings. Hy is die moeite werd om geprys te word. Halleluja. Vader, ons aanbid die Here vanmiddag. I can search for eternity, Lord. Halleluja. And there is Niemand soos U, Here, niemand soos U. There is none like you. No one like you, Lord, no one like you. No one else can touch my heart like you do. I can search, I can search. I can search for eternity, Lord, and find there is none like you. Kan ons dit nog so een keer saam sing? There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Halleluja. Nou ek wil julle almal groet in die mooi naam van ons Here Jesus Christus, die Here onse God. Ek wil groet onze Dr. Denston in die huis van die Here en die manne van die Here wat saamgekom het, van Keres Worship Center, Perel, Lantana, dankie dat u gekom het. Man van die Here, gegroet Pastor De Bruin, Juffrou Lena. Prys die Here, dankie dat julle gekom het. Evangelis Zaak, sy vrou sien ek is hier, pragtig gegroet. Die ander manne van die Here, ek sien Pastor Lorenzo, Pastor Austin, die manne van die Here, julle wat hier is, alle leiers, is pragtig gegroet in die teenwoordigheid van die Here. En ek ag het 'n goddelike voorreg om vir julle in ons teenwoordigheid te hê. Dankie man van die Here vir julle se ondersteuning. Prys die naam van die Here. Nou ons is Keres Worship Center Chicago. Ons kom elke Sondagoggend om 10:00 by Ollenswyl Primêre Skool by mekaar en ons het gekom om vir julle te seën met die woord van die Here. Amen. Want hoe harteloos kan jy wees as die Here genade aan jou bewys het? Hoe harteloos kan jy wees om hierdie geselfde genade aan ander mense te wys en te verkondig dat die Here lewe, dat sy genade is steeds beskikbaar, dat sy bloed het nog nooit sy krag verloor nie. En ons kom vanmiddag om die liefde van die Here saam met julle te deel. Nou as julle Bybels het, kan u saam met my lees. Prys die naam van die Here. Uit Matteus 9, prys die naam van die Here. En ek gaan daar lees verse 20. En die Bybel sê daar, en daar het 'n vrou 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei. En daar het 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het, van agter gekom en die soem van sy kleed aangeraak, want sy het by haarself gesê, as ek maar net sy kleed kan aanraak, sal ek gesond word. En Jesus het omgedraai en haar gesien en gesê, hou goeie moed, dogter, jou geloof het jou gered. En die vrou het van daardie uur af gesond geword. Nou die Here seën sy gelese woord. Nou ek gaan vanmiddag met u praat oor 'n tema en 'n titel, dat wanneer gaan sy dan nou begin staan kry? Ek wil praat met Chicago vanmiddag, dat sy sal moet begin skaam raak vir jou goddelose lewe. Of kan ek het nader bring? Die Here hoor my, het sy dan geen skaamte vir jou goddelose lewe nie? Die Bybel sê hierdie vrou vir 12 jaar lank lei sy aan bloedvloeiing. U sien en ek gewaar in my gees dat hierdie vrou sy toestand begin maak skaam. Soveel soos in die Bybel dat sy op 'n stadium word sy uit die stad uitgewerp en een kant gesit en sy wil nie tussen mense wees nie, because haar bloedvloeiing maak dat sy skaam kry om tussen mense te wees. Ander ding van bloedvloeiing, dat gee 'n verskriklike reuk af. Ek sien en alhoewel die vrou dalk 'n familie het, dalk 'n man en kinders het, laat dat toestand haar nie toe om saam met hulle te wees nie. Hier is mense vanmiddag wat my stem kan hoor en luister, jou goddelose lewe begin hulle reuk afgee en jou menswaardigheid het weggeraak en sy skaamteloos en sy lewe asof die Here God nie bestaan nie. Wat het dan geword aan 'n vrou van jou? Wat het dan gebeur dat sy naweke tot naweke jou vergooi aan die vyne en rondslaap en jou liggaam gee van die wêreld? Die Here hoor my, sy het geen skaamte nie. Ons lewe in 'n skaamtelose era. Ons lewe in 'n era, in 'n tydperk waar die mense so skaamteloos geraak het dat manne slaap met manne, vroue slaap met vroue. Die Here God hoor jou, sy skaamteloos. Het sy dan nie 'n vel oor jou gesig om so aan te gaan soos sy aangaan nie, meneer? Hoe skaamteloos moet sy wees om saam met jou eie kinders uit een bottel wyn te drink? God hoor jou, wanneer wil sy skaam kry? En jou week kom sy voor asof sy jou right is en jou een oordentlike, maar naweke dan Maak jy skaamteloos aan jou arme kinders. Loop met 'n skaamgesig op by die skole van my pa. Was jy in die sportskool van die naweek? Ons sit in ons gemeenskappe met kinders wat gestremd is en gestremd gebore is, en nou wil ons ouers ons gemoed streel deur te sê, die Here het ons so geskape. Sy lieg, mevroue, sy was skaamteloos, want toe sy swanger is, toe wil sy by die smokkel sit, en sy wil tikke en daggerook aan jou kind, sit by die leksels van jou skaamteloosheid. Die Here hoor my, sy seil moet begin skaam kry. Meneer, as jy right, as hy so vloeke op jou vroue, soet sy jou vloekie, sy skaam te loos. As jy right, jong meisie, dat sy elke naweek met 'n ander man slaap, die Here God hoor, het sy dan nie 'n vel oor jou gesiggie, sy skaam te loos. Ons mens het so skaamteloos geraak, dat mevrou, sy weet sy is getroud, dan houd sy vir jou op, nog met 'n ander vrou se man, het sy kan nie skaamte nie. En sy breek huwelike op, en krap families deur mekaar, en sy hou jou 'n missies oor die woord van die Here, sy skaamteloos, en God gaan jou in die hande kry. Sy kan lag vir hy vrou se trane, meneer, sy kan lag vir hy man se trane. Luister, sy vat brood uit die huis uit en vir jou die bewaarder van Israel, hy slymer of hy slaap nie. Hy het jou raak gesien, meneer. Sy kan die gemeenskap flous, sy kan die mense dom maak, maar God weet van jou. Hier is jong manne in die area wat mense lelik seer gemaak het, mense dood gemaak het, jong dames verkrag het, hy loop hier rond, skaamteloos, en hy dink is alright, moordenaar, verkragter, hoor God se woord, sy moet bekeer, want sy skaamteloos. Here God, jou gesien, toe sy gedink het, sy sal die duisternis, die Here weet van jou, en hulle het vir ons normaal geraak, as ons gemeenskappe lyk, soos het lyk, om elke tweede draai, as haar margin, maar margin, hoor die woord van die Here, sy wat mense se koskaste leegbreek, God slaap nie vir jou nie. Meneer, hoe skaamteloos, harteloos kan sy wees, sy werk jou heel week, half dood, net om jou salaris aan 'n smokkelaar of by 'n smokkelhuis te gaan gee. God hoor jou, sy skaamteloos. Jou arme vrou moet by ander mense bedel en by ander mense vra, terwyl die margin met mooi karre ry, en die smokkelaar se kinders, en draagshoordense, en jou kinders moet vuil in die strate rondloop. God hoor jou, sy skaamteloos. Ons gemeenskap is gebreek, ons gemeenskap is uitmekaar uitgeskeer. Chicago is stikkend van ons deurtrekke met 'n klomp ruggraatlose, skaamtelose jong manne. Al wat hy kan doen is lieg, breek en steel. Hy kan niks anders doen nie, van die skaamteloos. Sê En in sy gees, Ebner, as hy ongemaklik, in sy gees, as hy onrustig. En mama slaap swaar saans, because sy moet leer denke aan 'n kind. Here jong man, as jy so harteloos en skamteloos, dat jy nie dink wat jy aan jou ouers doen nie. Nou ek het groot geraak in Chicago, Doc. En hier is hulle so skamteloos. Ons weet ons kinders doen verkeerde goed. En dan wil ons hulle slegte goed, wil ons toesmeer en ons wil het goed praat. Ons ouers is skamteloos. En ons gaan betaal borg op die hof, net vir die kring om uit te kom en weer sy ma te kom vloek. Maar wat is die aandeel aan jou kind se sondes en sy is skamteloos van sy weet wat hy doen en sy steek hom steeds weg. God weet van jou. Dit het aangebreek dat sy moet skaam raak. Jong man, sy kan voor die Here nie van maandag tot maandag met dieselfde klere loop en wyntjies stoot en blikkies optel nie. Het sy dan nie 'n vel oor jou gesig nie? As jy dan nog nie moeg van ander mense se boy wees nie. Het jy dan so skamteloos geword en jou menswaardigheid verlore dat jy niks van jouself dink nie. Groot anties, 60 jaar oud, wat te kere gaan soos jong kinders. Anties wat wil drink soos jong kinders drink. Mama, sy is skamteloos. En sy is die gelag van die straat. En maandag gaan almal die stories net oor jou goddeloosheid, net oor jou skamteloosheid. En mense verlekker hulle terwyl jou huis in pyn lê. Hoor die woord van die Here, sy sal moet begin skaam kry. Maar die Bybel noem 'n mooi ding. Hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal jou rus gee. Daar is net rus by Jesus Christus. Ware vrede gaan jy net aan Christus vind. Mense sal jou oortredinge, jou sonde altyd teen jou. Maar daar is 'n God in die hemel, sy naam is Jesus, wat bereid is om jou te aanvaar, net soos jy is. Hy gee nie om hoeveel kinders jy het van verskillende manne nie, hy stel belang in jou. Hy gee nie om hoeveel mense sy belieg het en besteel het nie, hy stel belang in jou. Gee nie om hoeveel huwelike jy opgebreek het, hoeveel huise het jy mekaar gemaak het nie. Hy stel belang. Hy stel belang in jou vanaand. Ons sien dat die genadetou van die Here, hy hang dag vir dag. Sien, hy sê nie meer van persoon nie. God wag net vir jou om te reageer. Hoe lank, jong man, wil sy aangaan, sal sy aangaan? Meneer, hoe lank wil jy aangaan, soos sy aangaan? As jy seker jou lewe is so reg soos wat dit nou is. As jy seker jy kan nog 'n dag aangaan soos jy nou aangaan. As jy seker jy kan vir nog 'n jaar lewe soos wat sy nou lewe. Die Here God het jou vanaand raak gesien. Sy het jou trane gesien. Ek het jou geroep gehoor. En net soos jy is, sê kom. Maak nie saak wat die mense sê nie. Hy sê vir jou, my kind, kom. En vir die rede, die Seun van die mens gekom dat niemand verlore mag gaan nie, maar almal gered word, die ewige lewe kan hê. En terwyl ons aanbiddingslied kry, gaan ons hierdie lied net vir jou sing vanaand. Jy het baie foute gemaak. Jy kom skaamteloos voor. Jou familie draai hulle rug op jou. Mense lag vir jou. En mense glo, sy sal nooit regkom nie. Ken iemand? Sy naam is Jesus. As julle my nie wil glo nie, is manne wat julle ken, wat julle na kan kyk. Sê waarlik waar, die Here lewe. En as julle maar daar ver staan, naby kan kom, en elke oog is gesluit, elke hoof is gebuig, en jy is eerlik met jouself, en jy sê, ek sal nie meer kan aangaan soos ek nou aangaan nie. Ek het skaamteloos gelewe. Ek het goddeloos gelewe. En my vraag is daar nog genade vir my? Ja, daar is. En ons wil vanaand saam met jou bid. En ons gaan hierdie lied sing net vir jou vanaand. En as jy sê, Here, net soos ek is, ek kom. Net nou waar jy sit of staan, wil ek vra, steek dan vinnig jou hand op. En ek wil saam met jou bid vanaand. Ek sien die hande opgaan na die Here. Ek sien die hande opgaan. Die Here seën julle. Wat van jou vanaand? Ek sien die hande opgaan. As jy sê, dis my omdraai kans, nou draai ek om. Steek jou hand op, ek sien die hand opgaan. Wat van jou vanaand? Die Here verander jou lewe in 'n oomblik se tyd. En as jy jou hand opgesteek het, wil ek dit 'n bietjie verder vat. Kom staan saam met my, of kom staan hier by my. Ek wil dit 'n persoonlik maak. En ons vertrou die Here. Kom ons klap die hande terwyl hulle kom. Sy kom in trane, die Here sien die trane, moeder. Sy het opgesteek, kom, kom, kom. Kom, kom, kom. Die Here kom vir jou keer. Die Here het die lot van Sion verander. Die Here kom vir jou deur, is reg, mama. Als jy die mens sal vat, geloof sy die Here, hy die wonders kom toe. Ek was skaamteloos, maar die Here het my vrygemaak. Gelyk ek het nie 'n vel oor my gesiggie, almal trap op my, almal loop op my laat voel dat ek minder mens is. Maar hierdie God, hy het my raak gesien. God van jou vandag, kom ons klap die hande, hulle kom nog steeds. Is mense wat skaam raak van omstandighede. Kan julle net nie voor my staan en 'n lyn maak? Kom ons sing net 'n bietjie sagter asseblief. Was ons die baars net agter hulle staan asseblief. Julle wat hier voor staan met die hande gesteek het, bid hierdie gebed agter my aan. Steek die hande in die lug en bid agter my aan. Sê, Vader, vergewe my van al my sondes. Reinig my in die waarheid. Ek het baie foute gemaak, maar vergewe my, Here. Skryf my naam op in die boek van die lewe, in die boek van die Lam. Dis waar ek omdraai. Ek is nou u kind, 'n nuwe skepsel, nou dat ek in Christus is. In Jesus naam. Terwyl jy net so staan, ek wil bid dat U sal hou, my God. Hou haar in die holte van die hand, my koning. Gees van afvalligheid, jy bly weg van die mens af. Die Here bewaar hulle. Die Here beklee hulle met nuwe heerlikheid. Ja, die Here beklee jou met 'n nuwe heerlikheid. Hulle wat gelag het, sal hulle tonge insluk. Hulle wat gate gegrawe het, val self daarin. Die Here God tel jou op, my suster. Maar die Here lig jou op. Die Here bekragtig jou hoër hoogtes. Die Here seën die volgende of vanaand. Die Here gee aan die gunste. Bly in die genade van die Here. Sal jy bly in die genade van die Here. Die Here behoed aan die Here seën. Haar kinders seën haar familie, Here. Hou hulle in die holte van die hand. Wys aan hulle baie genade, baie guns. In Jesus naam. Here, U seën vir my God. Here, sy kom deur baie, maar sy het 'n pad gekies waar niemand haar vanaf kan ruk nie. Bewaar haar in die stad, bewaar haar in die veld. Hou haar baie, baie styf vas. U het haar trane gesien, my God. Die Bybel sê die wat met trane saai, sal met 'n gejubel maai. Sy is moeg, Here, uitgeput. Hy sê in die woord, kom na my toe almal wat uitgeput en oorlaai is. En sy is oorlaai, my God. Wil U haar seën, my liewe Here. Dankie dat U haar trane opdroog, my God. 'n Nuwe dag breek vir haar aan. Swarigheid val, jukke breek. In die naam van Jesus. Vandalabosayanamangesto. Vertroos haar, Here. Vertroos haar, Here. Vertroos haar, Here. Yandalabosyandanamanda. Lebrosatalabasyamanda. Vertroos haar, Here. Vertroos haar, Here. Dankie vir wat U vir haar doen. Dankie, Here, dankie. Ek eer U vir haar lewe in Jesus naam. Gee baie genade, Here. Gee baie genade, Here. Here, dis haar turning point. Dis waar sy omdraai, my God. Dis waar sy U ontmoet. Dis waar die storm stil raak. Here, U bedek haar nou met die bloed. U seën haar kinders, haar familie, Here. U seën haar huishouding. Hoër hoogtes. Sy sal groei in die genade en sterk word, my God. Dankie vir wat U vir haar doen. Sien haar trane, my koning. U sien haar trane, my God. 'n Nuwe dag breek vir haar aan. Storm, raak stil. Lank genoeg, my God, was Beulah haar geloof. Vir te lank was sy misbruik, my God. U het haar nie geroep tot 'n vloerlappie. Dis hier waar sy die kop raak en nie die stert nie. Dis hier wat sy vorentoe gaan en nie agtertoe. Ek bid dat die engele van die Here 'n laar rondom haar sal trek, dat sy haar voet nie teen 'n klip sal stamp nie. En ek bid dat dit goedheid en guns maar sal volg al die dae van haar lewe. In Jesus naam, seën hierdie mense, my God. In Jesus naam. Amen en amen. Nou as julle net agter kyk, daar is Suster Davie. Julle kan net julle se name, foonnommers, adresse van iets aan en ons gaan te draai kom aan by julle in die week en ons gaan vir julle kom sien persoonlik. Prys die Here. Kom ons gee die Here 'n lekker prys. Halleluja. Het jy geen skaamte nie? Amen, amen. Die duiwel is by jou goed en sy skoonma is skoon goed. So vanmiddag ook gee ons die Here 'n prys. Hoekom die Here het opgedaag? Die Bybel sê dat die woord is soos 'n hamer wat 'n rots verbreisel, en vanmiddag kan ons sien dat die Here in teenwoordigheid kom sit. So ons gaan vra om die DJ van die Here terug te sit. Ja. Halleluja, prys die naam van die Here. Kom ons sluit die oë en ons kyk die dien van die Here terug. Ons getroue, dierbare hemelse Vader, Here, vanmiddag ons sê vir U baie dankie, Here, dat U ons hier by mekaar gebring het, Here. Dankie, Here, vir 'n geseënde woord, Here. Here, ek wil vra, Here, dat U elkeen sal seën, Here, wat hierdie woord aangeluister het, Here. Here, kom maak hulle harte so sag, Here. Here, dat die woord in sal brand, Here. Here, dankie, Here, vir padkos vir hierdie week, Here. Ek wil vra, Vader, waar ons nou uit mekaar uit sal gaan, Here. Here, skei U nie van ons nie, Here. Here, baie dankie, Here, vir hierdie verrigting. In Jesus naam, Here. Amen. Kom ons ontvang die seën van die Here en ons gaan in sy vrede. Nou die Here sal ons behoed, die Here sal ons bewaar, die Here sal sy aangesig oor ons laat skyn en aan ons sy vrede gee. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die troostvolle gemeenskap van sy soet Heilige Gees Bly en sy met ons almal en almal wat die Here te wag is, sê dragtig saam. Amen en amen. Nou familie, woensdag aand, nee, ons gaan nie diens aan die woensdag aand, gaan ons weer hier by mekaar kom, nee, en ons gaan saam met julle bid wat hier was.